Mooiveel Media bestaan uit 8 publicaties in verskillende dorpe, waarvan Vaal Weekblad, Potch Herald en Ster die oudste en bekendste is. In totaal druk ons 208.000 koerante per week. Ons het 5 digitale platforms met 870.000 unieke bezoekers per maand en Facebook-blaaie met 100.000 volgelinge. Ek is Elsje Vermeulen, die senior redakteur van Mooiveel Media. Ons het verskillende publikasies op verskeie dorpe en in totaal het ons 15 joernaliste wat dagelijks gereed staan om oor al die nuusgebeure te berig. So as jy van nuus weet, kontak ons gerus. Behalwe vir ons koerante het ons ook digitale platforms. Dit is ons Facebook-blaaie en ons webtuistes wat baie gewild is. Alle vars nuus word daar gedeel. Besoek ons gerus. Ek is Etienne van Rensburg, ek is die redakteur van Ster Suid en die sportredakteur van Vaal Weekblad. En vir die afgelope 11 jaar het die Vaal Driehoeke se sportklein my lekker besig vooral oor naweke. Ons sien uit daarna om weekliks oor die sportgebeure en die prestaties van ons sportklein in Vaal Driehoek te berig en ons sien uit daarna meer om ons die sportveld te sien. Mooiveel Media, we tell your story, ons sê jou sê.